2 vers 1 tot 16 straf oor die priesters aangekondig. En nou priesters, tot julle kom hierdie gebod. As julle nie gehoor gee nie, en as julle dit nie ter harte neem, om my naam eer te bewys nie, sê die Here van die leerskade, dan sal ek die vloek onder julle stuur, en julle seëninge in 'n vloek verander. Ja, ek het dit al reeds vervloek, omdat julle niks ter harte neem nie. Kyk, ek sal julle nakomelingskap bedreig, en ek sal mis op julle gesigte strooi, die mis van julle feeste, en hulle sal julle na die mishoop dra. En julle sal gewaar word, dat ek julle hierdie gebod gestuur het, dat dit my verbond kan wees met Levi, sê die Here van die leerskare. My verbond met hom was die lewe en die vrede, en ek het die aan hom gegee tot vrees, en hy het my gevrees en vir my naam gebewe. Betroubare regsleer was in sy mond, en onreg is op sy lippe nie gevind nie. In vrede en opregtheid het hy met my gewandel, en baie mense het hy van ongeregtigheid teruggebring. Want die lippe van 'n priester moet kennis bewaar, en uit sy mond word onderrig gesoek, want hy is 'n boodskapper van die Here van die leerskare. Maar julle het van die weg afgewyk, julle het baie deur julle onderrig laat struikel, julle het die verbond met Levi verbreek, sê die Here van die leerskare. So maak ek julle dan ook veragtelik en gering by die hele volk, omdat julle my weer nie hou nie en partydig handel by die regspraak. Het ons nie almal een Vader nie? Het een God ons nie geskape nie? Waarom handel ons dan troueloos met mekaar, deur die verbond van ons vaders te ontheilig? Juda het troueloos gehandel, en 'n gruwel is in Israel en in Jerusalem gepleeg, want Juda het die heiligdom van die Here, wat hy lief het, ontheilig, en hy het die dogter van 'n uitlandse God getrou. Mag die Here van die man wat so iets doen, uitroei hom wat roep, en hom wat antwoord gee uit die tente van Jakob, en hom wat 'n offer aan die Here van die leerskare bring. En boonop doen julle dit, julle bedek die altaar van die Here met trane, met geween en versigtiging, omdat hy hom nie meer wend na die offer nie, en dit van julle hand nie aanneem as welgevallig nie. En julle vra waarom, omdat die Here getuie is tussen jou en die vrou van jou jeug, aan wie jy ontrou geword het, terwyl sy tog jou metgesel is en die vrou van jou verbond. Het hy dan nie een mens gemaak nie, hoewel hy gees oorgehad het? En waarom die een? Hy het 'n geslag van God gesoek. Neem julle dan in ag ter wille van julle gees, en wees nie ontrou aan die vrou van jou jeug nie. Want ek haat egskeiding, sê die Here, die God van Israel, en dat 'n mens sy kleed met geweldpleging bedek, sê die Here van die leerskare. Neem julle dan in ag ter wille van julle gees, en wees nie ontrou nie.